Romeine 8 vers 15 sê, want julle het nie ontvang 'n gees van slawerny om weer te vrees nie, maar julle het ontvang die gees van aanneming tot kinders, deur wie ons roep, Abba Vader. Terwyl ons nog sondaars was, het Christus vir ons gesterf. Ons was gevangenes as gevolg van die misdade wat ons gepleeg het, slawe van sonde, vervreemd van God. Ons het in die dodesel gesit en wag op die straf vir ons oortreding. Ons was skuldig en die doodvonnis was regverdig. Maar die Vader het die onverwagte, die onverdiende gedoen toe hy sy seun in die gevangenis ingestuur het. Hy het ons plek ingeneem en ons toegelaat om skuldvry uit te stap. Hy het ons skuld gedelg, so geregtigheid is betaal. Hy het ons rekord vergewe, weggevee om ons 'n skoon bladsy te gee, 'n nuwe begin. Selfs meer onverwags en onverdiend as ons verlossing is die feit dat hy ons wil aanneem. Dikwels wanneer gevangenes vrygelaat word, het hulle geen heenkome nie, geen familie om hulle te ontvang nie, geen doel om hulle te inspireer nie. Maar God neem ons aan as sy eie kinders. Hy verwelkom ons in sy familie. Hy roep en hy gee ons opdrag. Sy gees in ons laat ons uitroep, Abba Vader. As ons net verlossing aanvaar, ontvang ons bloot 'n deel van wat God bedoel het, wat hy beplan het. Wanneer ons die genade van sy aanneming aanvaar, lyk ons soos die seuns en dogters wat hy ons geskep het om te wees, 'n spieelbeeld van ons Vader. Abba Vader, Here, baie dankie vir hierdie kosbare woord in Romeine 8. Dankie Here dat U onverdiende guns en genade en barmhartigheid aan ons bewys het. Ons eer U net daarvoor vanoggend in Jesus se naam. Amen.